Goeiemôre aan almal wat vanoggend saam luister. Ons is tans besig hierdie week met 'n reeks oor disippelskap. Ek lees graag vanoggend vir ons uit Johannes 15 vers 4 tot 5. Julle moet in my bly en ek in julle. 'n Loot kan nie uit sy eie vrugte dra as hy nie aan die wingerdstok bly nie. En so julle ook nie as julle nie in my bly nie. Ek is die wingerdstok, julle die lote. Wie in my bly en ek in hom, dra baie vrugte, want sonder my kan julle niks doen nie. In hierdie beeld praat Jesus van 'n wingerdstok en sy lote. En dit is 'n beeld van verbondenheid. Ons sien hierin dat disippelskap gaan nie eerstens oor wat jy doen nie, maar oor waar jy bly. Jesus sê, sonder my kan julle niks doen nie. En dit is nie 'n oordeel nie. Nee, dit is eerder 'n uitnodiging. Hy nooi ons om in hom te bly, soos lote aan die wingerdstok. Die Gees wat in Christus werk, werk ook in ons. Maar dit vra van ons ook om in 'n verhouding met hom te leef en om dan vanuit hierdie verhouding voort te leef en te dien as 'n disipel. Om in Jesus te bly beteken om elke dag sy teenwoordigheid te soek. Nie net op Sondag nie, nie net wanneer jy tyd het nie, maar as 'n lewenshouding van afhanklikheid, luister en vertroue. Vra vandag vir God, hoe kan ek intentioneel bly in God of bewus wees van sy teenwoordigheid in my lewe? Kom ons bid saam. Here Jesus, ek wil in U bly. Ek wil soos 'n loot wees wat vanuit U groei. Daarom, Here, help my hiermee, sodat ek vrug kan dra wat getuig van U liefde en U omgee. Here, help my om bewus te wees van U teenwoordigheid in my lewe. Ek wil afhanklik van U wees en op U alleen vertrou. Amen.